Ja, ons is hier aan die begin van 'n nuwe week waarin jy beslis uitdagings in die fisiese gaan ervaar. Die feite en die realiteite gaan soms voel of dit jou oorweldig, in watse area van jou lewe ook al. En ek wil weer dit vir jou sê, onthou net, die prentjie en die storie in jou kop, ongeag wat, gee jy krag. Dit kry hy net meer daarvan. En dis hoekom ek jou wil uitdaag. Stap vandag, kies en oefen om in die afgehandelde oplossing te stap. Die lewensbeginsel van geloof sê dat ons sien die volmaakte deurbraak reeds daar. Geloof sien nie die krankheid, die siekte nie, die simptome nie. Geloof sien die oplossing. Geloof sien nie daai uitdaging in jou werk nie. Dit sien net die volmaakte deurbraak. En weet jy wat die geheim daarvan is, wat ek en jy moet inoefen, is om in dankbaarheid te stap, terwyl ons hierdie uitdagings in die fisiese, die feite en die realiteit te hanteer. Want onthou, dis die geloofswoord. En ons moet in daai gevoel stap. Hoe voel dit as daai oplossing reeds deurgebreek het?